Goeiedag. Hoe lang voordat hierdie houer vol gaan wees? En wat maak ik als het begin oorloop? Die water wat hier invloei is die symbool van Godse liefde wat hy vir ons gee, sy wysheid, sy genade, sy heilige gees, wat hy sê op verskeie plekke in die Bybel dat hy op ons uitstort. Romeine 5 vers 5 sê, want dit is die liefde van God wat hy in ons harte uitgestort het, deur die heilige gees wat hy vir ons gee. Dus, een ding weet ek, hierdie invloei is gewaarborg. Hy beloof dit. Hy sê, hy gaan dit gee. Maar nou is die vraag, wat doen ek as ek het begin oorloop? Weet jy, God is nie suinig nie. Hy draai nie die kraan toe, as my beker begin oorloop nie. Hy laat het oorvloei en oorvloei met een specifieke doel. Ons sien het in Psalm 23 vers 5, waar daar staan, my beker loop oor, ek word oorlaai met hartlikheid. En in die nuwe lewende vertaling sê, jy hanteer my soos 'n eregas, deur my beker oorvol te maak, en my hoof met olie te salf. God maak my beker oorvol met 'n baie spesifieke doel. In Romeine 5 vers 5 sê dit spesifiek. Ek het 'n oorvol beker nodig op grond van die swaar kry wat in die lewe na my toe gaan kom. Die verse net voor Romeine 5 vers 5 sê hoe dat swaar kry iets anders kan word. Ons verheug ons oor swaar kry standaard. Want swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en geloof kweek hoop en die hoop is skaam nie. God se doel met hierdie oorloopbeker is dat hy vir ons sê, jy het dit nodig. Want soms gaan die lewe die water wat so oorvol is uitstort en gaan ek leeg en moedeloos voel. Maar dan weet ek, ek gaan weer vol word. Ek gaan weer die genade, die krag kry, die liefde wat ek nodig het, wat dan in my ingestort word deur God se uitstorting van die Heilige Gees. En daarom, ek wys hierdie water wat loop vandag, sodat jy invloei kan verwag. Dat jy het kan vra, dat jy het sal inwag en sê, Here, ek is nou vandag leeg. Maar dankie. U gaan het weer in my laat invloei en ek is gereed daarvoor, u sal vir my oorlopens te volmaak. My beker gaan oorloop, nie nou dadelijk nie, maar iewers. Dis wat gebeur ten spuite van swaar kry wat ons tref. Kom ons bid daarvoor. Hemel Vader, ons wil dankie sê vir u invloei van die Heilige Gees en die liefde. Ons wil dankie sê dat ons in swaar kry telkens weer voel hoe dat ons leë tanks vol word, hoe dat ons dors geles word, en hoe dat ons die genade kry om toch weer aan te gaan. En ons bid dus vir u invloei, help vir ons dat ons niks sal doen om hierdie invloei te keer nie, maar het eerder in te wag en te verwag. Vir al in die swaar kry bid ons dit, want dan het ons het nodig. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Mag u die Here se oorvloedige genade beleef, inwag en kry. Seënwense.